Dis makliker gesê as gedaan wanneer jy uitdagings en beproewinge en probleme in jou lewe beleef om te sê maar wees bly, wees opgewonde, hê moed, ja, bou geloof. Welkom by vandag se begeleide gebed en dis presies waarna ons vandag gaan kyk en waarop ons gaan konsentreer en gaan bid. Onthou, hierdie begeleide gebede is nie 'n boodskap nie, dis nie 'n preek nie, dis nie 'n video nie. Dis 'n geleentheid waar ek en jy ons lewens voor die Here bring, waar ons onsself rig, ons aandag op sy woord en op sy denke, en dat sy woord diep in ons harte sal val en dat ons dit sal internaliseer en dat ons sal beleef hoe die Here ons wese kom verander. So ek wil jou vra om net absoluut nou stil te raak. As jy moontlik jou oë kan sluit, sluit jou oë. Beleef die rustigheid om jou. Ek hoop jy het jouself in 'n posisie geplaas waar jy gemaklik is. En dan kom die woord van die Here vandag na ons toe in Jakobus 1 vers 2 en 3. Ag dit louter vreugde, my broers en susters, wanneer julle in allerlei beproewinge val, omdat julle weet dat die beproewinge van julle geloof lydsaamheid bewerk. Ag dit louter vreugde, my broers en susters, wanneer julle in allerlei beproewinge val, omdat julle weet die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Here, ek bid dat hierdie woord tot ons sal spreek. Ek wil vra, Here, dat ons hierdie woord sal persoonlik maak en sal hoor hoe U vandag met ons praat, Here. Here, daar is dalk van ons wat diep beproewinge en groot uitdagings beleef vandag. Daar is dalk van ons wat verlies gelei het die afgelope tydperk wat amper te veel is om te kan hanteer. Ons voel moeg, ons voel seer, party van ons voel gebroke, voel hopeloos. Here, en dan kom hierdie gedeelte na ons toe vandag wat vir ons sê, maar daar behoort eintlik 'n vreugde en 'n blydskap te wees waarmee ons hierdie beproewinge hanteer, want dit skep 'n lydsaamheid, 'n deursettingsvermoë, 'n manier om te lewe. Here, dankie dat U ons in hierdie teks intrek. Dankie dat U ons die krag gee om deur goeters te kan gaan. Help ons om die groter prentjie te kan snap en te kan sien. Here, U is transcenderend, buite tyd, buite ruimte. Here, U sien verder as net die nou. Here, gee ons U perspektief op sake. Here, wys vir ons, wat is dit wat U wil doen en wat U gaan doen, Here. Here, maar selfs as U ons nie wys nie, as U kies om nou dit 'n geheim te hou, Here, dan weet ons dit is 'n mooi geheim. Ons weet dit is iets goeds wat vir ons wag en ons plaas ons geloof steeds in U, Here. En deur dit beleef ons hierdie groei van geloof. Ons beleef hierdie uitset van hoop, 'n kalmte en 'n rustigheid wat U oor ons bring. Dankie dat ek kan bid vir my vriende, Here. Ek bid vir myself. Ek bid vir ander, Here, wat ons voorlief is, Here, wat Ons weet nou deur verskriklike moeilike tye gaan. Dankie dat U hulle onderskraag. Dankie dat U hulle bystaan. Dankie dat U hulle help, Here. Dankie dat U hulle liefhet en dankie, Here, dat U ons ook wil gebruik om hulle lief te hê en vir hulle om te gee en daar te wees vir hulle. Dankie, Here, dat U ons kom vul met hoop waar dit hopeloos is. Dankie dat U 'n deur oopmaak waar daar nie 'n deur is nie, dat U 'n rivier ontspring waar daar 'n woestyn is. U bring die uitweg. U gee die deurbraak. U maak dit vir ons moontlik. In Jesus se naam. Amen.